Good morning, my positive people. Shopping mall. Let's see what I got for you guys from Pick n Pay today. And what's got here? Ai, nee. Dis hier plan nie. Ai nee. En dan kan ons nog nie verwag. Ek moet weer wys wat ek Pick n Pay vir my nou gebring het. Want as ek nou vir julle wys wat ek Pick n Pay vir my gebring, dan gaan my WhatsApp is nog vol. Wie zijn allemaal wat nog een beetje in stukje. En ik kan ons nog niet zeker weten. Want hulle klaar gesien het. Nee, o Janne. En ik nou klaar, die Pick n Pay manager gezet in mijn carrotje toe. In mijn carrotje en ik heb dan nou die carrotje vannacht toch gemaakt, zodat niemand kan zien nie. Maar je weet, maar dat eens kan ik wel wat gezien het. Vanavond zullen weer van mijn man niet aan een man in een carrotje gekomen. Dan is ik kapje Hollands. En dan, en als ik morgen hier staan, en ik heb de blauwe ogen met jullie mensen nog wikkers is, kan ik een skop. En ik heb stil is nog van die Mariam wat nou gaat opkomen sê, sy soek iets vir die koetie vir haar man. Net die geld gebring die weekie, of van die buurle wat nou hier toe gaat help om te sê, sien die teksie vir nie. Ek kan nie die liewe studeer, mense. Ek is selfish, ne? Ek is selfish, maar die liewe studeer. Nee, waar koop jy dan? Shit, stil. As ek my so stil bly in my roerie, dan gaat hulle my so dankies in die matina. So, hulle bly ook stil. Bly stil, my niks maak nie. Wacht, ek het geloof, bly net hier, ek kon nou.